1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Die nuwe baba. Pikkie Muis het 'n nuwe bed. Pikkie se nuwe bed het 'n matras van geurende blare. Dit staan tussen Sissie se bed en Boetie se bed. Pikkie behoort bly te wees, maar hy is baie nors. Daar is fout. Iets lê in Pikkie se ou wiegie langs pappa en mamma se bed. Die iets is 'n nuwe baba muis. Pikkie kry sy broek nie reg aangetrek nie. Mamma kom help hom nie, want haar nuwe baba muis Chunk. Wag nou, Pikkie. Chunk is nie 'n mooi woord om vir so 'n oulike baba Sissie te gebruik nie. Die baba is klein en baie pink en baie luidrugtig. Almal dink sy is wonderlik, almal behalwe Pikkie. Pikkie wag vir sy pap. Sy bakkie is leeg. Al die ander help vir mamma met haar nuwe baba. Pikkie se snor hang. Pikkie se ore hang. Niemand bring sy pap nie. Niemand help hom met sy broek nie. Binne in Pikkie is daar iets wat warm en ongelukkig voel. Toe kom dit uit en Pikkie begin huil. "Wat maak keer?" vra mamma. "Kom ek help jou met jou broek," sê Boetie. "Kan ek jou pap bring?" vra Sissie. "Nee," sê pappa, "iets baie besonders het vandag met Pikkie gebeur. Hy kan sy eie broek aantrek. Hy kan sy eie pap uithaal en dit self in sy bakkie gooi. Hy het nie meer 'n drukkie nodig nie. Hy verdien 'n groot druk, want van nou af is Pikkie 'n groot boet." 'n Groot broer help om die kombersie oor die baba te trek sodat sy kan slaap. 'n Groot broer kies 'n boek om vir haar voor te lees. 'n Groot broer kan 'n speelgoedwaandjie trek. Maar hy pas nog net so mooi in sy mamma se skoot. Fluit fluit, my storie is uit.